Hebreërs 13 biedt een oorsig oor die samenvatting van die apostelse laatste bemoedigingsrede. Laat die broeder liefde bly, Hebreërs 13 vers 1. In die sendbrief het Paulus deurgaans bevestig dat ons deelgenote is van die gesin van die koning en hoëpriester Jesus. Ons is sy broers en sisters. Die skrywer gaan deurgaans ook van die standpunt uit dat die lesers nie slegs individue is wat elk hulle saligheid op die hart dra deur 'n persoonlike verhouding met Jesus te bou nie, maar ook as 'n gesin of 'n huishouding wat saam die saligheid beerwe. Paulus kenmerk die bedieningswerk van Jesus vir ons as broederlike liefde. Jesus is nie skaam om hulle sy broers te noem nie, sê Hebreërs 2 vers 11 vir ons. Dus behoort gelowiges vir mekaar te doen wat Jesus vir hulle gedoen het. In die brief van Hebreërs word broederliefde deurgaans uitgelig. Dit beteken dat julle mekaar elke dag aanspoor, sodat niemand kort kom aan die genade van God nie. Hebreërs 3 vers 13, Hebreërs 10 vers 24 en vers 25, Hebreërs 12 vers 15 tot 17. Hoofstuk 13 behels talle elemente, gasvryheid Hebreërs 13 vers 2, om gevangenes te besoek en te ondersteun, ook diegene wat mishandel is, Hebreërs 13 vers 3, om die huwelik eerbaar te hou en die huweliksbed onbesmet, Hebreërs 13 vers 4, die vermyding van geldsug, Hebreërs 13 vers 5 en 6, respek en gehoorsaamheid aan die gemeenteleiers, Hebreërs 13 vers 7 tot 17, en om te bid vir die skrywer self, Hebreërs 13 vers 18 en 19. Bestudeer hierdie week se les as voorbereiding vir Sabbat, 26 Maart. Hi, goeiemôre, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam SSL. Ons is hierdie kwartaal in ons studie van ons lessies en hierdie laaste daar die boodskap van Hebreërs. En ons is by die laaste les van hierdie kwartaal. Les 13. En les 13, ons laaste les is die broederliefde moet bly. En vandag Sondag 20 Maart 2022 is ons opskrif liefde wat omgee vir God se kinders. Ons gee teks vir hierdie week is in Hebreërs 13 vers 1. Die broederliefde moet bly. Hebreërs 13 vers 1, ek lees weer. Die broederliefde moet bly. Hebreërs 13 vers 1. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir 'n nuwe week, vir 'n nuwe dag. En Hemelse Vader, vir beskerming deur die nag, Here, wat U ons behoed en bewaar het. Ons bid Vader dat U ons sal seën in vandag se les. Heer, mag U Gees asseblief direk tot ons harte spreek. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Ek wil net herinner, druk asseblief die duimpje op knopje en gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Deel ook asseblief die met U vriende en as U dit nog nie gedoen het nie, druk asseblief die subscribe knopje en ook die klokkie sodat U in kennis gestel kan word wanneer ons die volgende program oplaai. Weer eens goeiemôre en baie welkom by ons laaste les vir hierdie kwartaal, les 13. Ons is by Sondag vir 20 Maart en die opskrif weer eens is liefde wat omgee vir God se kinders. Liefde wat omgee vir God se kinders. Nou hulle vra ons moet die volgende gedeeltes lees. Hebreërs 13 vers 1 en 2, Romeine 12 vers 13, 1 Timoteus 3 vers 2, Titus 1 vers 8 en 1 Petrus 4 vers 9 en dan vra hulle watter rol het gasvryheid gespeel in die vroeë Christelike kerk. Nou Hebreërs 13 vers 1 en 2 lees soos volg: die broederliefde moet bly. Vergeet die gasvryheid nie, want daardeur het sommige sonder om dit te weet engele as gaste geherberg. Romeine 12 vers 13: maak voorsiening in die behoeftes van die heiliges, streef na gasvryheid. 1 Timoteus 3 vers 2: 'n opsiener dan moet onberispelik wees, die man van een vrou nugter, ingetoe, fatsoenlik, gasvry, bekwaam om te onderrig. En dan Titus 1 vers 8, maar ek het vers 7 ook bygesit, dat het meer sin maak.
want de opziener moet als een rentmeester van God onberispelijk wees, niet eigenzinnig, niet nie oplopend, nie, geen drinker, geen vechter, geen vuil gewinsoeker nie, maar gastvrij, een wat die goeie liefheid ingetwee, rechtvaardig, heilig, een wat homself beheers. En dan 1 Petrus 4 vers 9, wees gastvrij jens mekaar, sonder om te murmureer. Excuse. Nou, sê die lesie vir ons, dat die Christendom, die vroege Christenkerk, was een swervelingsbeweging gewees. En hierdie gasvryheid het hulle op staat gemaakt van mede Christene, omdat hulle die wereld rond geswerf het. Maar nie net mede Christene, op wie se gasvryheid hulle moest staat maak, en maar selfs ook nie Christene, soos wat hulle nieuwe dorpe en stede besoek het. Nou hierdie gasvryheid wat Paulus vra, hulle moet bewys, teenoor mede gelowiges, was nie net vir mede gelowiges gewees nie, maar ook vir vreemdelinge. En hierso word gesinspeel, Hebreërs 3 vers 2, waar hy sê, excuse, sommige sonder om dit te weet, engele as gaste geherberg het, wil het voorkom asof hy miskien kan praat van die drie vreemdelinge, die drie mans wat aan Abraham en Sarah verskyn het. En dan praat het van gasvryheid, in contact met, in betrekking tot, wil het voorkom, hierdie mans wat engele was, wat aan Abraham en Sarah verskyn het, wat hulle as gaste ingeneem het. Maar wat vir my so mooi is, ons praat van gasvryheid, is hier so in Genesis 18 vers 2 tot 15, en ek gaan nie alles lees van 2 tot by 15, net tot by vers 8 van vers 1 af. En kyk hier wat so mooi voorbeeld hierdie van gasvryheid ons sien, nie so, en hoe Abraham hierdie mense groet, hierdie vreemdelinge. Genesis 18 van vers 1, daarna het die Here aan hom verskyn by die terpentijnbome van Marme, terwyl hy by die ingang van die tent sit op die warmte van die dag. En hier word nou beskryf. Toe hy dus Abraham sy oë opslaan en kyk, staan daar drie manne voor hom, en toe hy hulle sien, loop hy hulle tegemoet van die ingang van die tent af, en buig hom naar die aarde toe, en hy sê, my Heer, as ek nou genade in u gevind het, gaan dan toch nie by u knecht verby nie. Laat hulle toch een bykie water bring, en was die voete en leen en ris onder die boom, en laat ek een stikkie brood gaan haal. Excuus. En versterk jy haar, daarna kan u verder gaan, want daarom het u knecht, het u by u knecht aangekom, en hulle antwoord doen soos u gesê het. Maar kyk nou wat doen Abraham, hy het gesê, gaan vir julle water en brood bring. Kyk wat gebeur, wat doen hy van die vers 6. Toe loop Abraham haastig in die tent na Sarah en sê, maak gou, knie drie mate meel, die beste, en maak roosterkoeke. Daarop loop Abraham na die beeste en vang een jong mooi kalf en gee dit aan die dienaars, wat het gou klaargemaak het. En hy neem dikmelk en soetmelk en die kalf wat hy klaargemaak het en sit het aan hulle voor, terwyl hy self by hulle onder die boom bly staan en hulle het geëet. So wat een prachtige voorbeeld van gasvryheid wat Abraham hier getoon het in hierdie vreemdelinge. So om gasvryheid te openbaar beteken om wat joune is met ander te deel en meelewig en medelye met ander te hê, net soos Jesus aan ons getoon het en ons lees daarvan van Jesus se medelye aan ons in Hebreërs 2 vers 10 tot 18 en ek gaan net vers 14 tot 16 lees. Aangezien die kinders dan vlees en bloed deelagtig is, het hy dit ook op diezelfde manier deelagtig geword, sodat hy dier die dood hom tot niet kon maak wat mag oor die dood het, dit is die duivel, en allemaal kon bevry wat hulle hele lewe lang uit vrees vir die dood aan slavernij onderworpen was, waarlik hy bekommer hom nie oor die engele nie, maar oor die geslag van Abraham bekommer hy om. En hierdie type gesindheid is wat ons ook moet hê, en wat dan van die wat in die gevangenisse is? Ons gebede moet by hulle wees, ons moet hulle onthou ons gebede, maar ons moet ook bereid wees om verligting te bring aan hulle behoeftes, voorsiening van die nodige middele, en ook om hulle emotionele ondersteuning te gee. In daardie tyd was het vir die Christene een groot risiko gewees om gevangenisbediening te doen, want hulle het die gevaar geloop om saam met die gevangenisse geïdentificeerd te word, dat hulle verwerp en
of vereenselvig sal word met die mense. So hulle deelgenote van diegene geword wat hulle gehelp het. En dat hulle hulle self dan so blootgestel aan kwetsbare kwetsbarehede van sosiale mishandeling. Ons lees daar van Hebreërs 10 vers 32 tot 34. So Paulus doen 'n beroep op die lesers en ook op ons om ons persoonlike ondersteuning te bied aan ons broers wat in die gevangenis opgesluit is, om die tronke te besoek en uit te vind, is daar miskien 'n broer in die geloof daar wat ek kan bedien. Dat ons sal besef dat ons is deelgenote saam met hulle van die wat in so 'n toestand verkeer. Hy praat in Hebreërs 10 vers 33 daarvan, hy sê, en ek lees 32 ook, maar onthou die vorige dae waarin jylle toe jylle verlig geword het, een groot lijdensworsteling deurgegaan het, gedeeltelik omdat jylle deur smaad en verdrukking een skouspel geword het, gedeeltelik omdat jylle deelgenote geword het van die wat in so 'n toestand verkeer. So, as ons gelees Hebreërs 13 vers 3, sê dit, dink aan die gevangenis asof jylle mede gevangenisse is en aan die wat mishandel word as mense wat self ook 'n liggaam het. So, dit laat die mens dink aan die voorbeeld wat Moses gestel het, wat gekies het om liewer sleg behandel te word saam met die volk van God as om die kortstondige genietinge van die sonde te hê. So, hier word ons herinner deur Paulus en die lesers van die boek Hebreërs, dat ons moet onthou dat ons het ook self liggame, en hierdie mense wat ons bedien, die wat in die tronke is, is ook mense soos ons wat dieselfde menslike behoeftes het, en dat ons ander moet behandel, soos dat ons wil hê ons behandel moet word, soos wat Jesus vir ons gesê het in Matteus 7 vers 12, alles wat julle dan wil hê dat die mense aan julle moet doen, net so moet julle aan hulle ook doen, want dit is die wet en die profete. Die vraag vir die dag vraag soos volg. Wat meer kan ons doen vir diegene in gevangenisse? Het sy hulle kerklede is of nie kerklede is nie? Nou Jesus het gesê in Matteus 24 en hierdie evangelie van die koninkryk sal verkondig word in die hele wêreld tot 'n getuienis vir al die nasies. En dan sal die einde kom. Nou, ons is geneig, wanneer ons dink aan evangelisasie, om die boodskap uit te dra buiten toe, dink ons moet na 'n ander land toe gaan, of 'n plek waar dit soos hulle Engels sê, 'n unentered area is, 'n plek waar daar die evangelie nog nie bereik het nie. Maar ons vergeet dat daar ook groot dele is binnen ons lokale gemeenskap, soos die gevangenisse, waar het ook nodig is om hierdie laaste dag waarheid wat God vir ons gegee het, ook aan hierdie mense oor te dra. Hier is een gedeelte wat ek graag met u wil deel, en het is kort, maar het som die les ook vir my so baie mooi op van vandag. En het is so kort soos wat ons geheeteks is vir hierdie week, en ek deel dit graag met u, dis waarmee ek vandag gaan afsluit, is Galasiërs 6 vers 2, dit sê, dra mekaar se laste, en vervul so die wet van Christus. Maandag 21 maart, geldgierigheid en seksuele onseerlikheid. Nou vra hulle vir ons, ons moet kyk na Hebreërs 13 vers 4 en 5, Lukas 16 vers 10 tot 18, 1 Korintiërs 5 vers 1, Efesiërs 5 vers 3 tot 5, en Kolossense 3 vers 5. Nou, daai duidelik in ons opskrif gaan ons vandag kyk na geldgierigheid en seksuele onseerlikheid. Nou hierdie Lukas 16 vers 10 tot 18, 1 Korintiërs 5 vers 1, Efesiërs 5 vers 3 tot 5 en Kolossense 3 vers 5 praat albei van geldgierigheid en seksuele onseerlikheid. Maar ons gedeelte vir vandag wil ek graag vir ons lees. Ek gaan nou nie al daai lees nie vir tydsonderhoue. Ek gaan net Hebreërs 13 vers 4 in vers 5 lees, dit sê, laat die huwelik in alle opsigte eerbaar wees, en die bed onbesmet, want God sal jou reders en egbrekers oordeel. Julle gedrag moet vry van geldgierigheid wees, wees tevrede met wat julle het, want hy het gesê, ek sê jou nooit begewe, en jou nooit verlaat nie. Nou, die opskrif van
Hierdie week se les is die broederliefde moet bly. Maar dis ook ons geheeteks. Die broederliefde moet bly. Nou seksuele onsedelikheid en geldsug of inhaligheid is 'n ernstige bedreiging vir broederliefde. Die Nuwe Testamentiese skrywers en oudtydse sedepredikers het allemaal saamgestem, daar's 'n verband tussen hierdie twee, tussen seksuele onsedelikheid en geldsug, geldgierigheid. So Paulus se oproep om huweliksbande te respekteer behels die vermyding van enigiets wat het sou oneer. So dit sluit in die verbreking van die huweliksbeloftes. En dit sluit ook in ongeoorloofde egskeiding, soos het ons ook sien in Matteus 19 vers 9, waar Jesus sê, maar ek sê vir julle, elkeen wat van sy vrou skry, behalwe oor hoerery en 'n ander een trou, pleeg egbreek, en die wat die geskeide vrou trou, pleeg egbreek. En dan, om die huweliksbed onbesmet te hou, is enige seksuele bedrywighede buiten die huwelik. En dan praat ons van oreerders. Nou, oreerders is enige vorm van seksuele onsedelikheid. Ons lees daarvan in 1 Korintiërs 5 vers 9 tot 11, 1 Korintiërs 6 vers 9 en 10, Efesiërs 5 vers 5, 1 Timoteus 1 vers 9 en 10, Openbaring 21 vers 8, Openbaring 22 vers 15, waar daar gewaarsku word teen dit. Nou die Grieks-Romeinse gemeenskap, sy seksuele ethiek het baie gekort. Hulle dubbele standaarde gehad, mans in besonder het vryheid gehad in saak hulle seksuele verhoudings, solang dit baie diskreet gehou was. So Paulus waarsku egter, dat God die wat overspel pleeg sal oordeel. En hierdie volgende stelling is my baie belangrik, en ek wil dit twee keer lees. Dit sê, gelowiges moenie toelaat dat sosiale gewoontes of gebruike die maatstaf stel vir hulle persoonlike ethiek en standaarde nie. So gaan dit weer lees. Gelowiges moenie toelaat dat sosiale gewoontes of gebruike die maatstaf stel vir hulle persoonlike ethiek en standaard nie. So kom ons kyk na geldgierigheid. Die lesie sê dat dit was een van die grootste ewels in die Grieks-Romeinse wêreld, maar nie net in die Grieks-Romeinse wêreld nie, onder die mensdom, want 1 Timoteus 6 vers 10 sê vir ons, want die geldgierigheid is wortel van alle ewels, en omdat sommige dit begeer het hulle afgedwaal van die geloof en hulle self met baie smarte deurboor. So die verweer teen hierdie ewel is 'n ingesteldheid of 'n gesindheid wat Paulus in baie van sy sendbriewe aanmoedig om teen hierdie ewel van geldgierigheid en van seksuele misdrywe om dit teen te staan. Ons lees in 2 Korintiërs 9 vers 8, en God het mag om alle genade oorvloedig oor julle te laat wees, sodat julle altyd in alle opsigte volop kan hê en oorvloedig kan wees tot elke goeie werk. Ander woorde Paulus sê, so God sal seker maak dat julle volop het dit wat julle nodig het om sy werk te doen, en dit sluit rykdom in. Filippense 4 vers 11 sê, nie dat ek het uit gebrek sê nie, want ek het geleer om vergenoeg te wees met die omstandighede waarin ek is. So Paulus sê, ek het geleer om tevrede te wees. Al is ek arm, al is ek honger, weet ek, die Here sal vir my sorg, het ek geleer om tevrede te wees met die omstandighede waar die Here my in gelaat het. Hy sê ook in Hebreërs 13 vers 5, julle gedrag moet vry van geldgierigheid wees, wees tevrede met wat julle het, want hy het gesê, ek sal jou nooit begewe en jou nooit verlaat nie. So dit gaan oor vertroue, geloof in God se woord, nê. So hierdie belofte het God herhaaldelik ook aan sy volk verseker. Ons lees daarvan in Genesis 28 vers 15, Deuteronomium 31 vers 6 en vers 8, Josua 1 vers 5, 1 Korintiërs 28 vers 20, dieselfde belofte wat ons kry in Psalm 118 vers 6, wat sê, die Here is by my, ek ken geen vrees nie, wat kan een mens aan my doen? So hierdie teksversverwysing is so gepas, want die psalmdigter gee hier uitdrukking aan sy vertroue, wat hy in God stel, ondanks sy leiding en seerkry, wat hy deurgemaak het wees die toedoen van ongelowiges
en teestanders. Ons vraag voor die dag het twee dele. Die eerste gedeelte. Op watter maniere word seksuele reinheid ondermyn deur die hedendaagse samelewing? Ek gaan het weer lees. Op watter maniere word seksuele reinheid ondermyn deur die hedendaagse samelewing? Nou, wanneer ons kyk na die enige media vorm, of het nou sociale media is, of het nou nuus is, of het nou advertering is, of het nou verhale is wat op die TV en oor die media versprei word, alles is gesentreerd rondom hierdie twee punte en vooral rondom seks. Hulle sê ons in Engels seks sells. Maar hierdie vraag wat sê op watter maniere word seksuele reinheid ondermyn deur die hedendaagse samelewing, ek het op iets skokkends afgekom en ek wil het graag met julle deel. En ek gaan 'n bietjie meer tyd vat met vandag se les, maar ek voel hierdie is baie belangrik. Hierdie kom van the City University of New York. En hierdie is 'n skrywe, 'n studie wat sy naam is Is This My Body? A Manual on Navigating Child Masturbation Without Shame. Kan jy jouself indink? Nou kyk net hierso die akkreditasie, dit sê hierso, a master's capstone submitted to the graduate faculty in liberty studies, a liberal studies in partial fulfillment of the requirements of the degree of master of arts, the City University of New York. Met ander woorde, dit sê, hierdie is die master's capstone, en die woorde moet dadelijk vir ons uitroeptekens gee. For the graduate faculty in liberty studies, dit is a requirement vir die graad van masters of arts. Nou kyk wat sê julle hierso. En wat ek nou gaan lees hierso vir julle is basis die sentiment wat jy deur hierdie hele dokument vind. Luister wat sê dit. Parents and caregivers should encourage children's self-esteem and self-exploration to ensure less guilt and embarrassment. Our society struggles to hold on to its conservative and religious ways. Maybe one day, Westerners will finally accept children and their God-given sexuality. Kan jy dit glo? En let wel, die God is met 'n klein letterkie, so jy weet van wie af dit kom. Dit sê, Westerners will finally accept children and their God-given sexuality and give them the freedom just to be children in whatever shape or form that comes in without restrictions. Is dit nie verskriklik nie? Dan is daar die teenbeeld wat ons vind in die gees van profesie, waar sy reeds in die 1800s geskryf het oor masturbasie, en vooral onder jong mense. Dit is uit Testimonies on Sexual Behavior, Daltrey en DeVos, sê sy onder andere, skryf sy oor High Resolve and Spiritual Life Destroyed. Dit is deur masturbasie. Dit sê High Resolve and Spiritual Life Destroyed, dit vernietig dit. Vital energy is depleted. En dan sê dit, foundation laid for various diseases later in life. En hierdie is uit child guidance. En dan sê dit, so the results of self-abuse, en dit is wat sy dit genoem het, sy het nie genoem masturbasie nie, maar self-abuse. En dit is verstommend om hierdie te lees, wat die effect is van dit, vooral van 'n jong ouderdom af. En dat het 'n mens sy geestelike lewe beïnvloed. Dit is regtig skokkend, en dat dit mainstream is vandag, dat dit geleer word in ons universiteite, dat dit is reg en dit moet so wees. Ons kinders kan van jongs af alreeds hierdie dinge doen. En as ons hierdie gaan aanhalings gaan lees van wat in die gees van profesie staan, kan ons sien hoe skadelik dit is vir 'n kind, vir 'n mens se geestelike groei. Mag die Here ons bewaar. Kom ons gaan terug na die rest van hierdie vraag toe. Ek gaan weer die eerste gedeelte lees, wat ons nou nog gekyk het, op watter maniere word seksuele reinheid ondermyn deur die hedendaagse samelewing? Wel, dit is deel van ons universiteit, dit word geleer. Ok, dan, in terselfde tyd, word die onversadigbare geldgierigheid van die mens ooit bevredig in hierdie tye of samelewing? En nie, maak nie saak hoeveel geld jy het, hoeveel besittings jy het nie, jy is nooit tevrede nie, jy sal nooit genoeg hê nie.
dan sê hulle, noem praktische maniere hoe ons weerstand kan bied teen hierdie twee gevaarlike ewels. Hierdie twee gevaarlike ewels. Dit is nou waarvan ons gelees het, iets van Hebreërs 13 vers 4 en 5. En gedeeltelik in die laatste gedeelte, kry ons een antwoord op hierdie vraag. En ek wil julle vraag om saam te antwoord asseblief, op hierdie vraag wat sê, noem praktische maniere hoe ons weerstand kan bied teen hierdie twee gevaarlike ewels. Asseblief gesels saam met ons in die kommentaar hieronder. So Hebreërs 13 vers 4 en 5 het gesê, laat die huwelik in alle opsigte eerbaar wees en die bed onbesmet, want God sal oor reders en egbrekers oordeel. Julle gedrag moet vry van geldgierigheid wees, wees tevrede met wat julle het, want hy het gesê, en hier is ons gedeeltelike antwoord, ek sal jou nooit begewe en jou nooit verlaat nie. Nou, hierdie wat ons vind in Hebreërs, as ons nou gaan verder lees, vers 5, sê vir ons hier so, Hebreërs 13 vers 5, julle gedrag moet vry van geldgierigheid wees, wees tevrede met wat julle het, want hy het gesê, ek sal jou nooit begewe en jou nooit verlaat nie. En ek wil graag hierdie gedeelte met julle deel vandag en hiermee afsluit. Hebreërs 13 vers 6 tot 8, dus nou as een mens aanlees vanaf vers 5 af. Vanaf vers 6 Hebreërs 13 lees ons, daarom kan ons met alle vrymoedigheid sê, die Heere is vir my een helper, en ek sal nie vrees nie, wat sal een mens aan my doen? Gedenk julle voorgangers, wat die woord van God aan julle verkondig het, aanskou die uiteinde van hulle levenswandel en volg hulle geloof na. Jesus Christus is gister en vandag dieselfde en tot in ewigheid. So wat hierdie gedeelte dan vir ons sê is, dat Jesus is getrou. Die Heere sal ons nie verlaat nie. As ons met die Heere is, wie moet ons vrees? En hy sê dan, kyk na voorbeeld die wat voor ons geloof gehad het in God, en kyk na hulle levenswandel, en ons moet leer, en waar lees ons van dit? Van in die Bybel, nee. En ook natuurlijk is daar geestelike vaders en moeders in ons levens is, om te kyk na hulle levens van geloof, en kyk hoe die Heere hulle behoed en bewaar en beskerm het. En net soos is vir het sê hierso, en ek gaan het nou weer vir ons lees, waar het sê, gedenk julle voorgangers wat die woord van God aan julle verkondig het, aanskou die uiteinde van julle levenswandel en volg hulle na. En dan sê dit hier so, Jesus Christus is gister en vandag dieselfde tot in ewigheid. Dinsdag 22 maart, onthou julle voorgangers of leiers. Hulle vraag ons moet kyk na Hebreërs 13 vers 7 tot 17, maar ek het nou nie die hele gedeelte bygesit nie, want daai middelste gedeelte, is nie van toepassing op vandagse les nie. Dit is gaan bespreek word by donderdagse les. So ek het gevat Hebreërs 13 vers 7 tot 9 en dan vers 16 tot 17. Daai middelste gedeelte sal donderdag bespreek word. Goed, Hebreërs 13 van vers 7 tot 9 sê, gedenk julle voorgangers wat die woord van God aan julle verkondig het, aanskou die uiteinde van hulle lewenswandel en volg hulle geloof na. Jesus Christus is gister en vandag dieselfde en tot in ewigheid. Moenie rondgeslinger word deur allerhande en vreemde leringe nie, want dit is goed dat die hart versterk word deur genade, nie deur voedsel nie, waarvan die wat daarin gewandel het geen voordeel gehad het nie. En dan vers 16 en 17, vergeet die weldadigheid en mededeelsaamheid nie, want God het 'n welbeha aan sulke offers. Wees gehoorsaam aan julle voorgangers en onderdanig, want hulle waak vir julle siele as diegene wat rekenskap moet gee, sodat hulle dit met blydskap kan doen en nie alsugtende nie, want dit is vir julle nie nuttig nie. Nou hierdie vermaning of aansporing om die leiers te respekteer en te gehoorsaam, begin met die woord om te onthou of te dink aan, of soos wat het in ons ou vertaling sê, sê dit, gedenk. Dit sê, dat ons moet gedenk aan die voorgangers, waar die woord van God aan julle verkondig het. En dan sluit hierdie gedeelte af, met die oproep, om gehoorsaam en onderdanig te wees aan hulle. En dit is dan nou natuurlijk die teenswoordige leiers, waar vandag gepraat word. So hierdie leiers van die verlede of die voorgangers is moontlik dan die wat eerste die woord aan hulle gebring het, die ouens wat die kerk gestig het.
So Paulus verduidelik dat die Hebreërs moet dink aan hulle deur die voorbeeld van hulle lewenswandel en geloofsvertroue wat hulle in God gestel het. Excuse. So om dit is eerbaar. Dit is een gebaar van respect en lof. As die mense die deugde van die stichters nastreef, is dit een gebaar van respect en lof aan die stichters. As die gemeente dit nastreef, die kerkvaders van die gemeente word deur Paulus bygevoeg op die naamlys van die geloofshelde wat ons ook kry in Hebreërs 11. En natuurlijk met Jesus as die volmaakte voorbeeld van ons geloof. In vers 8 sê Paulus vir ons, Jesus is gister en vandag dieselfde tot in ewigheid. En dit natuurlijk in contrast met die valse leermeesters wat ingesluip het, wat allerhande vreemde leringe leer, sien ons in Hebreërs 13 vers 9. Nou hierdie oproep in Hebreërs 13 vers 7, om die voorgangers of die leiers te onthou, word herbevestig met krachtiger woorde aan die einde van hierdie gedeelte. Kom ons lees net weer vers 17. Dit sê, excuse, wees gehoorsaam aan julle voorgangers en onderdanig, want hulle waak vir julle siele as diegene wat rekenskap moet gee, sodat hulle dit met blydskap kan doen, en nie als sugtende nie, want dit is vir julle nie nuttig nie. So, hulle word beskryf, die leiers word beskryf as sielbewakers van die gemeente. En wat hier beskryf word, is die kerkleiers, die kerkvaders, wat leiding moet neem, en dat hulle ook rekenskap moet gee aan God oor die gemeente. Maar dan is hier gedeelte by Petrus 5 vers 1 tot 4, maar ek het tot by vers 5 gegaan, wat ook vir die kerkleiers is wat baie belangrik is. Petrus 1 Petrus 5 vers van vers 1 lees soos volg. Dit sê ek vermaan die ouderlinge onder julle. Ek wat 'n mede-ouderling in getuie van die lyde van Christus is, wat ook 'n deelgenoot is van die heerlikheid wat geopenbaar sal word. Hou as herders toesig oor die kudde van God wat onder julle is, nie uit dwang nie, maar gewilliglik. Met ander woorde, daar is soveel mense wat in ampte ingedwang word, en dis verkeerd, dit moet vrywilliglik wees. En dan, nie om vuil gewin nie, maar met bereidwilligheid. Ook nie as heersers oor die erfdeel nie, maar as voorbeelde vir die kudde. En wanneer die opperheersers verskyn, sal julle die onverganklike kroon van heerlikheid ontvang. Net so moet julle jongeres, en alles het nou verdien vir die gemeentelede, net so moet julle jongeres aan die oudstes onderdanig wees. En wees allemaal met ootmoed bekleed in onderdanigheid aan mekaar. Want God weerstaan die hoogmoediges, maar aan die nederiges gee hy genade. Is dit nie baie prachtige woorde vir ons nie? Hierdie gedagte behoort sekerlik ook van toepassing te wees op al ons kerkleiers vandag, op al die vlakke van die hedendaagse kerkdenominasie, teenoor die leiers van ons verskillende bedieninge, die vrouwbediening, mannenbediening, kinderbediening en sovoorts. So hierdie leiers word herders genoem. Maar ons lees in vers 20 van Hebreërs 13, dit sê, mag die God van die vrede, wat die groot herder van die skape, namelijk onze Heere Jesus Christus, so Jesus word hier genoem die groot herder. So hierdie leiers wat herders genoem word, is mede herders en ook onderherders wat onder Jesus dien. Die lesie sê vir ons hierso, die kombinasie van die leiers se tederlike sorg en getrouheid, saam met die gehoorsaamheid en vertroue wat die gemeente in hulle stel, sal vreugde tot gevolg hê. Dit sal die leiers in staat stel om die gemeente met vreugde te dien, en dan die rekenskap wat hulle aan die Here gee, dat het met vreugde sal wees, en nie met 'n gekla nie, soos wat die einde van vers 17 van Hebreërs 13 vir ons sê, want dit is vir julle nie nuttig nie, as het met 'n gekla is. Dan kyk ons na die vraag vir vandag, dit is, watter bydra kan jy maak om die leier-lidmaat verhouding te versterk in jou gemeente, as ook die kerkleiers rondom die wêreld? Gaan weer die vraag lees. Watter bydra kan jy maak om die leier-lidmaat verhouding te versterk in jou gemeente, as ook die kerkleiers rondom die wêreld?
Wel vers 8 van Hebreërs 13. Vra Paulus, bid vir ons. En broers en sisters, dis 'n ding wat ons kan doen. Ons kan bid vir die leiers van die kerk. Nie net lokaal nie, maar ook konferensie. Ook in ons land, die leiers van ons land, van die Unie kantore. En ook die wêreldkantore, vir ons leiers reg rondom die wêreld. Want daar is 'n spreekwoord wat sê die hoë bome, wat gebeur met hulle? Hulle vang die meeste wind. Nou, ons sit met 'n probleem in ons samelewing vandag. En dit begin hierso in die 70 jare, die vroeë 70, laat 60 jare, waar daar 'n groot teenkanting opgestaan het teen leierskap, teen autoriteit. Dit het eers begin met opstand teen die leiers van groot besighede en toe die leiers van die land. En dit het ingesypel naderhand, ook in die huisgesinne in en ook in ons kerke in. Maar so gepraat van ingesypel in die huisgesinne in, baie hartseer. Hierdie maand 2 weke terug, Sondag aand 6 Maart, ons sien hierdie berig wat ek met julle wil deel. Wat het nou net so toe gaan? Van Brackenfell tiener skiet ma en pa en het hulle doodgeskiet. En hy is maar 15 jaar oud, waar hierdie seun sy ma en sy pa doodgeskiet het. Dit is verskriklik. Dit is rarig, dit is hartverskeurend. Maar dis die toestand van die wêreld vandag. Disipline is uit die skole uitgevat. Jy mag nie jou eie kind meer pak slag gee nie, hulle kan jy kan gaan aangee. En ons het 'n generasie wat opkyk na leierskap, nie dit minag nie, maar dit selfs verag. En dan het dit ingesypel in die kerke ook. En ons het 'n baie groot bydra as ouers wat dit aanbetref. Want in die ou dae was 'n kind gesien en nie gehoor nie. Maar vandag is kinders deel van die groot mense se geselskap. Ons sit hulle daar in die groot mense se geselskap. En daar's 'n rede hoekom kinders nie daar moet wees nie. Want ons dinge wat hulle onskuldige ore nie moet hoor nie. Dan sal ons leiers in die kerk predikante bespreek. As ons iets is waaroor ons ongelukkig is, dan sal ons met mekaar bespreek in die teenwoordigheid van die kinders. En dan vra ons, hoekom wil ons kinders nie meer opkyk na autoriteit nie? En ma en pa kla teenoor die kinders oor ma of pa. En dit moenie so wees nie. Ons moenie dit doen nie. Hierdie siekte wat in ons wêreld ingekom het, het in ons huise en in ons kerke ingefiltreer. En ons moet waak teen dit. Want onthou die vraag wat vir ons gevra word hierso aan die einde van vandag se les is watter bydrae kan jy maak om die leier lidmaat verhouding te versterk in jou gemeente as ook met die kerkleiers rondom die wêreld. En ja, ons moet bid vir hulle, maar ons moet hulle ook ondersteun. Moenie kla oor die mense wat die las moet dra nie. Daar's jy so min mense wat die werk doen om hulle nou nog meer aan te val. Ons moet juist daar wees om hulle te dra. Ons moet wees soos daai twee manne wat Moses se arms opgehou het, moet ons die leiers se arms opbou en ons moet hulle sterk hou. En ons moet hulle nie aanval nie. Want dit is die werk van die duivel dan. Hier is 'n pragtige gedeelte wat ek graag met julle wil deel. Wat ons houdings, wat ons veronderstel is om te hê, so mooi uitstel. En dis Romeine 12 vers 9 tot 12. En ek wil afsluit vandag met hierdie gedeelte. Dit sê, laat die liefde ongeveins wees. Verafskiet wat sleg is. Hang die goeie aan. Wees hartlik teenoor mekaar met broederlike liefde. Die een moet die ander voorgaan in eerbetoning. Ek wil daai weer lees. Die een moet die ander voorgaan in eerbetoning. Wees nie traag in die ywer nie. Wees vurig van gees. Dien die Here. Verbly julle in die hoop. Wees geduldig in die verdrukking. Volhard in die gebed. Woensdag 23 Maart. Pas op vir allerhande vreemde leringe. Nou hulle vra vir ons, ons moet hierdie volgende gedeeltes met mekaar vergelyk. Hebreërs 13 vers 9, Hebreërs 2 vers 9, Hebreërs 4 vers 16 en Hebreërs 6 vers 19 en 20. En dan word die vraag gevra, van waar word barmhartigheid en genade verkry? Hoe word ons harte versterk? Nou Hebreërs 13 vers 9, lees ons,
Moet nie rondgeslinger word door allerhande en vreemde leringen nie, want dit is goed dat die hart versterk word door genade, nie door voedsel nie, waarvan die wat daarin gewandel het, geen voordeel gehad het nie. En hierdie is vandagse vers waarna ons kyk, nou vergelyk met die volgende. En nou die vraag is, van waar word barmhartigheid en genade verkry? Hoe word ons harte versterk? Hebreërs 2 vers 9 sê vir ons, maar ons sien hom, namelijk Jezus, wat vir 'n kort tydjie minder as die engele gemaakt is, vanweer die lyde van die dood met heerlikheid en eer bekroon, sodat hy deur die genade van God vir elkeen die dood sou smaak. En dan Hebreërs 4 vers 16, laat ons dan met vrymoedigheid naar die troon van die genade gaan, sodat ons barmhartigheid kan verkry en genade vind om op die regte tyd gehelp te word. En dan Hebreërs 6 vers 19 en 20, en ons het dit as 'n anker van die siel wat veilig en vas is en ingaan tot binnekant die voorhangsel, waar Jesus as voorloper vir ons ingegaan het, hy wat volgens die orde van Melchisedek en hoëpriester geword het vir ewig. Nou, Hebreërs 19, Hebreërs 13 vers 9, ek gaan dit net weer lees, sê, moet nie rondgeslinger word door allerhande en vreemde leringen nie, want dit is goed dat die hart versterk word door genade, nie door voedsel nie, waarvan die wat daarin gewandel het geen voordeel gehad het nie. Nou, baie mense gebruik hierdie gedeelte om te sê, ah, daar sê, sien jy, ek kan maar die varkie eet, en ek kan maar die krappie eet, en die al die gruwels. Maar dit wil voorkom dat daar wel een verband is tussen valse leringe en voedsel waarvan Hebreërs 13 vers 9 hier praat. Maar het is waarschijnlijk nie rein en onrein vleis wat hier beskryf word nie. Waarom nie? Wel, in die eerste plek, broers en sisters, hy praat hier so met die Hebreërs. En die Hebreërs was Jode gewees. En vir die Jode sou dit nie 'n vreemde lering gewees het as iemand vir hulle gesê het, hoorie so julle moenie onrein kos eet nie. Dit is baie duidelik, nê? So, waar gaan ek nou? Ekskuus. Hierdie sendbrief, die boek Hebreërs, wat geskryf is aan die Hebreërs, gaan nie, as jy kyk na die boodskap van die hele Hebreërs nie, gaan nie oor die onderskeid tussen rein en onrein voedsel nie. Dit gaan oor Christus. Maar kom ons kyk wat hierdie disippels na dat Jesus opgevaar het in die vroeë kerk, wat is hulle siening gewees rondom die eet van onrein diere, waarvan Levitikus 11 ons van vertel, nie? Ons gaan kyk na Handelinge hoofstuk 15, en Handelinge hoofstuk 15 begin so, net vir context, vers 1 en vers 2, en sekere persone wat van Jude afgekom het, het die broeders geleer, as jylle nie besny word volgens die gebruik van Moses nie, kan jylle nie gered word nie. Toe daar nou geen klein stryd en woordewisseling van die kant van Paulus en Barnabas teen hulle opstaan nie, het hulle besluit dat Paulus en Barnabas en nog 'n paar ander van hulle sou opgaan na die apostels en ouderlinge in Jerusalem in verband met hierdie vraagstuk. So hier het gegaan oor besnydenis en dat hulle die wette van Moses moet volg. En hulle is toe gestuur na Jerusalem, na die disippels, na die apostels toe. En daar sal sien ons Paulus, Petrus, gedurende hierdie bespreking sê, en toe daar groot woordewisseling plaasvind, het Petrus opgestaan en vir hulle gesê, broeders, julle weet dat God lang gelede onder ons verkies het, dat die heidene deur my woord van die evangelie sal hoor en gelowig word. En God wat die harte ken, het vir hulle getuienis gegee deur aan hulle die Heilige Gees te skenk, net soos aan ons. Hy praat natuurlik daarso van wat gebeur het in Handelinge 10. In vers 9, en hy het geen onderskeid tussen ons en hulle gemaak nie, aangesien hy hulle harte gereinig het deur die geloof. Nou dan, waarom versoek julle God deur op die nek van die disippels, dis nou hierdie heidene wat disippels geword het,
een juk te lee wat ons vaders en ook ons niet in staat was om te dragen. Nie. En luister wat sê nou vers 11. Hy is drie dinge wat hy so sê hulle moet doen, maar, nee, ek is nou op die verkeerde plek. Vers 11 is waar hy nou praat van die genade, sê, maar ons glo dat ons dier die genade van die Heere Jesus Christus gered word op diezelfde manier as hulle ook. So die heidene en die jode sê hier, word dier die genade van die Heere Jesus Christus gered op diezelfde manier, net soos hulle. So dan, sê hulle dat hulle moet voorgaan om by die voedselvoorskrifte te bly. En ons sien dit dan in vers 19 en 20. En dan is dit nou, as ek reg onthou, denk ek is Jakobus wat hier so praat. Sê hy, daarom oordeel ek, dat ons die wat uit die heidene, hulle tot die Here bekeer, nie moet bemoeilik nie, maar, aan hulle skrywe dat hulle, nie soos nou die drie dinge, maar skrywe aan hulle dat hulle moet onthou van dinge wat dier die afgode besoedel is, nummer 1, en van hoererij, nummer 2, en van wat verwurg is en van bloed. En as ons gaan mooi kyk, as het praat hier so van dinge wat dier die afgode besoedel is, waar praat het van afgoderij, van afgodsdienst? Die eerste vier gebooie. Praat van en waarskie ons, jy mag geen ander goede voor my aangezicht heen nie. Jy mag geen naam van Here jou God eindelijk gebruik, jy mag jy vooraf goede bid nie. En dan, die volgende wat hy sê, wat vir hulle gesê moet word, hulle moet wegblij van hoererij af. En in watse gedeelte van die wet van ons hoererij? Dit is die tweede gedeelte, die laaste ses gebooie. En dan, wat hulle ook vir hulle sê, waarvan hulle moet weerhou, is die verwurg, van wat verwurg is en van bloed. Nou waar vind ons waar die Bijbel praat van wat verwurg is en van bloed? In Leviticus hoofstuk 11. Wat praat van die rein en die onrein diere? Nou sê die lesie van ons hierso. Die onderskeid tussen rein en onrein voedsel en ander Bijbelse voorskrifte is nie teen genade nie. Maar ek wil net graag bysit. Dit kan wel teen genade wees as het verkeerd gebruik word. En die lesie gaan het ook nou noem. So wat is die nieuwe verbond? Die nieuwe verbond is die. Want dit is die verbond wat ek na die dag sal sluit met die huis van Israël, spreek die Here. Ek sal my wette in hulle verstand gee en het op hulle harte skrywe. En ek sal vir hulle God wees en hulle sal vir my een volk wees. Dis Hebreërs 8 vers 10. Die diereoffers en die levitiese priesterlijke versoening, dit is wat vervang is, dier die volmaakte offer, die priesterlijke versoeningsbediening van Jesus Christus. Soos het ons ook natuurlijk lees in Hebreërs 8 vers 6, wat sê, maar nou het hy een voortreffeliker bediening verkry, vir sover hy ook middelaar is van een beter verbond, wat op beter beloftes wettelijk gegrond is. Tweedens, in context beskou verduidelik Paulus dat hy nie die gehoor kritiseer vir die houding van sekere voedsel nie, maar vir die gebruik daarvan met die hoop om sodoende genade te verkry. Dit is nou wat ek gesê het, alhoewel het hy so sê die onderskeid tussen rein en onrein voedsel en ander Bybelse voorskrifte is nie teen genade nie, kan dit teen genade wees, wanneer mense daardeur genade probeer verkry. Want hy waarsku hulle teen die deelname aan Joodse rituele voedseloffers en so voort, om geestelike voordele of genade daaruit te kry, dat hulle nou ceremonieel rein is. Maar, genade word nie dier hierdie voedsel verkry nie. Genade kom slegs dier die volmaakte offer en priesterlike bediening van Jesus Christus. Ons lees in hand, soos dit is gesê ook in Handelinge 15 vers 11, maar ons glo dat ons dier genade van die Heere Jesus Christus gered word op diezelfde manier as hulle, as die heidene, nee? Goed, volgens Hebreërs kom genade van die troon van God af. Jy kan kyk in Hebreërs 4 vers 16. En het is slegs deur die werk wat Jesus vir ons gedoen het. Daarom kan ons nou ingaan tot by die genade troon van God. Genade wat ons ontvang slegs deur die offer van Jesus en niks anders nie. Wat standvastigheid en versterking van ons hart te gee. Wanneer die hart op hierdie manier versterk is, dier die genade van Christus, sal dit nie meegevoer word dier nieuwe of vreemde leringe nie.
Ook sal dit nie dalk wegdrywe van God nie. Die vraag van vandag. Dink na oor Christus' volmaakte offer. Waarom is het so dat enige iets wat ons bijvoeg tot hierdie offer in teenstelling is met die evangelie van genade wat in Jesus gevind word? Ek gaan weer die vraag lees. Dink na oor Christus' volmaakte offer. Waarom is het so dat enige iets wat ons bijvoeg tot hierdie offer in teenstelling is met die evangelie van genade wat in Jesus gevind word? Nou, die makkelijkste antwoord van my hierop is wat ons vind in Jeremia 17 vers 9, wat sê, bedrieglik is die hart bo alle dinge, ja, verdorwe is dit, wie kan het ken? Daar is niks, maar niks wat ek kan bring, waar die volmaakte offer van Jesus kan vervang of verplaas nie. Want ek is boos. Dit sê, bedrieglik is die hart bo alle dinge, ja, verdorwe is dit, wie kan het ken? Ons beste werke het die slegste bedoelings, of die motive. Jesaja 64 vers 6 sê vir ons, en ons het allemaal geword soos die onreine, al ons gerechtighede, al ons goeie werke, ons beste dade, soos een besoedelde kleed, en ons het allemaal verdor soos blare, en ons ongerechtighede het ons weggevoer soos die wind. So, die punt wat ek hier wil maak is, en die vraag wat hier gevra word, waarom is het so dat enigies wat ons bijvoeg tot hierdie offer, die volmaakte offer van Christus, in teenstelling is met die evangelie en die genade wat in Jesus gevind word? Ons is net te boos. Ons wil graag die regte probeer doen, maar die rede hoekom ons die regte wil doen, as ons diep binnen in onsself kyk, het selfsugtige redes. En baie keer wil ons graag dink ons om hemel toe te gaan, ons wil ewig lewe beerwe, en baie mense dink dat, want ek wil nie sterf in die hel nie, want ek wil graag altyd vir ewig in die hemel lewe, want ek wil graag van die boom van die lewe eet, en ek wil graag vir Jesus sien, en ek wil graag die ander ontmoet, maar wat is die thema as ek? Wat van dat die Here rus mag vind, want hierdie sonde en hierdie pyn en hierdie smart op hierdie aarde, God ervaar dit elke dag. En soos vir die disciples vir Jesus gesê het, toe hulle by die put gekom het, waar Jesus na die tyd met die vrou by die put gepraat het, sê vir Jesus, dit is die eerste keer wat jy dit vind in die Bybel, Jesus, kom rus, kom sit en rus, wat hulle omgee oor wat, oor Jesus en nie oor hulle self nie. So, ja, iets was een baie mooi gedeelte wat ek graag met julle wil deel, en ons vind het in Romeine 7 vers 18 tot 19, waar Paulus hierso skryf, en ons allemaal gaan baie beslis saamstem met wat hier geskryf is, en dit is baie negatief, 18 tot 19, maar ek wil dan 24 en 25 lees, wat vir ons bemoediging gaan gee. So Romeine 7 vers 18 en 19 sê, want ek weet dat in my, dit wil sê, in my vlees, niks goeds woon nie, want om te wil is by my aanwezig, maar om goed te doen, dit vind ek nie. Want die goeie wat ek wil, doen ek nie, maar die kwaad wat ek nie wil nie, dit doen ek. En dan, uit frustratie uit, roep uit, ek, in vers 24, elendige mens, wie sal my verlos van die lichaam van hierdie dood? En die antwoord in vers 25, ek dank God, deur Jesus Christus, onse Here. Donderdag 24 maart, gaan na Jesus, buitekant die laar. Nou hulle vraag ons met die so kyk, en hierdie volgende gedeeltes met mekaar vergelyk. Die vraag wat gevra word is, wat beteken dit, om na Jesus, buitekant die laar te gaan? Hebreërs 13 vers 10 tot 14 lees ons volg. Ons het een altaar waarvan die wat die tabernakel bedien geen reg het om te eet nie, want die diere waarvan die bloed vir die sondes dier die hoëpriester in die heiligdom ingedra word, hulle lichame word buitekant die laar verbrand. Daarom het Jesus ook om die volk dier sy eie bloed te heilig buitekant die poort gelei. Laat ons dan uitgaan na hom toe buitekant die laar en sy smaad dra, want ons het hier geen blywende stad nie, maar ons soek die toekomstige. En dan Markus 8 34, en toe hy die skare saam met sy disippels na hom geroep het, sê hy vir hulle, wie agter my aan wil kom, moet homself verloën en sy kruis opneem en my volg.
Nou daar die vraag is, wat beteken het om na Jesus buiten kandelaar te gaan? Matteus 10 vers 38 sê, en wie sy kruis nie neem en achter my volg nie, is my nie waardig nie. En dan Lukas 14 vers 27, en elkeen wat sy kruis nie dra nie en achter my aankom nie, kan my disipel nie wees nie. En dan kyk ons na Galasiërs 2 vers 20. Ek is met Christus gekruisig en ek leef nie meer nie, maar Christus leef in my. En wat ek nou in die vlees lewe, leef ek deur die geloof in die Seun van God wat my lief gehad het en homself vir my oorgegee het. Nou, buitenkant die laar was daar een plek gewees, waar die offerdierse karkas en as weggegooi is. Dit was een specifieke plek gewees. En dan wat oor was, was daar op houtvuur verbrand gewees. Jy lees daarvan in Leviticus hoofstuk 4, specifiek vers 12. Daar was ook een plek gewees vir die melaatses, waar hulle ook uitgesluit was buitenkant die laar. En miskien was dit moontlik dieselfde plek, Leviticus 13 vers 46 praat daarvan. En lasteraars en ander kriminele oortreders, sê die lesie was ook hier, op hierdie plek, waar hierdie offerdiere se karkasse weggegooi is, wat buitenkant die laar was, was hulle daar tereggestel gewees. Jy lees daarvan in Leviticus 24 vers 10 tot 16 en vers 23, 1 Konings 21 vers 13. En as ons na Handelinge 7 vers 58 kyk, dit praat hierso van Stefanus wat gestenig is. Dit sê so, en hulle het hom buitenkant die stad uitgewerp en hom gestenig en die getuienis het hulle klere neergelê by die voete van 'n jong man met die naam van Saulus. So hulle het hom buitenkant die stad gevat want hulle het hom beskou as iemand wat gelaster het. Die siening, die veronderstelling was dat Godse teenwoordigheid binnen die laar, binnen die stad, binnen hulle midde was. So alles wat onrein geacht was, was buitenkant die kamp uitgestuur of afgesonder. Want God wou nie enige iets wat onrein of skandeliks is daarin heen nie. Nou Jesus het gelei aan die kruis buiten Jerusalem. En dit beklemtoon die skande wat oor Jesus gehang het. So hy was amptelik veroordeel as 'n godslasteraar, vir godslastering. En hy was daar om verwerp gewees deur Israel en tereggestel buitenkant die muur. Jy sal sien ook die voorskrifte waar die dinge gebeur het, het ons gelees of nie gelees nie, het verwys na Leviticus 24 vers 10 tot 16, 23, 1 Konings 21 vers 13, gaan lees gerust daai vir meer besonderheer omtrent dit. So hier waar Jesus tereggestel is buitenkant die muur, lees ons in Markus 14 vers 63 en 64, en jy kan ook meer daaroor lees, Leviticus 24 vers 11 en 16, waar het in die Ou Testament ook gebruik was. So Jesus was uitgestuur buiten die laar as 'n skandelike, onrein of onbehoorlike verfoeisel, Hebreërs 12 vers 2. En Paulus spoor die gelowiges echter aan om Jesus te volg buitenkant die laar, waar hy die skande verdier en verdraai, Hebreërs 12 vers 2. En Hebreërs 13 vers 13 sê, laat ons dan uitgaan na hom toe buitenkant die laar en sy smaad dra. So hierdie was ook die pad wat Moses gevolg het, toe hy gekies het om eerder die smaad ter wille van Christus te lei in die plek van die skatte van Egypte. Jy lees daar van Hebreërs 11 vers 26. So hier is 'n paradox, want in die boek Hebreërs word daar beweer dat God se teenwoordigheid nou buitenkant die laar is. Moses het op 'n tyd die tent van samekoms, het hy buitenkant die laar gesit. Onthou, dit was veronderstel gewees om binnen in die laar te wees, en die volk het dan gekamp rondom die tent van samekoms of die tabernakel, maar daar het iets gebeur wat gemaak het dat Moses sy tent hele eind weg van die laar af gegaan het en daar die tent van samekoms opgestrek het, en dan het hy daar
met God verkeer. Wanneer hij dan zo toe gestap het, het die hele volk bij de ingang van de tent te gaan staan, dan het Mooses bij die tent van samenkomst ingegaan, dan het die volk afgekomen voor die ingang gestaan van hierdie tent van samenkomst, en dan het God en Mooses met elkaar verkeer. Nou, dit het gebeur net nadat die groot sonde wat hulle gepleeg het met die kalf, die gouden kalf wat hulle gemaakt het en aanbid het. Toe het Mooses daai tabernakel ver buiten die kamp opgeslaan, want anders sou God hulle verteer en hulle vernietig het. Nou, in diezelfde gedachte, die verwerping van Jesus is die verwerping van God en Godse teenwoordigheid. So dus is die weg naar God ook die pad van smaad en skande. Ons moet nou buitenkant die laar gaan, daar waar Jesus die smaad en die skande moes deurgegaan het. En daar moet ons voor die voet van die kruis gaan neerval en aanskou wat die Here vir ons gedoen het. So ons word genooi om Jesus te volg as die begin en volleinder van ons geloof. Ons word genooi vandag om die teenwoordige, om ons teenwoordige leiding, dit wat ons deurgaan vandag, vir die naam van die Here, om te beskou as 'n tydelike tug, wat 'n goeie vrug sal dra, en daai vrug is vrede. Want ons het hier geen blywende stad nie, soos wat Hebreërs 13 vir ons sê, maar ons soek die toekomstige, en daai toekomstige is mos waarvan God self die ontwerper en die bouwer is, die nieuwe hemel, die nieuwe aarde, die nieuwe stad Jerusalem. Hebreërs 13 vers 14, Hebreërs 11 vers 10 en vers 16. Kom ons kyk na die vraag vir die dag. Die vraag is, wat beteken het vir jou om Jesus te volg buitenkant die laar? Wat er aspekte van die geloofslewe in Jesus mag moontlik vir jou smaad en skande meebring van diegene rondom jou? Ek gaan die vraag weer lees. Wat beteken dit vir jou om Jesus te volg buitenkant die laar? Wat aspekte van die geloofslewe in Jesus mag moontlik vir jou smaad en skande meebring van diegene rondom jou? Nou, ek het al van kleins af, moes ek smaad en skande dra vir my geloof in die Here en vir my geloof in die woord. Byvoorbeeld in laerskool, iewers tussen standaard 2 en standaard 5, was het graad 4 en graad 7. Was daar byvoorbeeld een meneer gewees, wat my gepes het, wat niks van wat my verafskeed het, omdat ek die sabbat gehou het. Hy het byvoorbeeld dinge, en ek is later jaar, soos ek daaraan dink, agtergekom, soos die dinge wat hy gesê het, alles vir my, dan, as iemand vir my datum vra, dan kyk hy na my, dan sê hy vir hulle, kom sê, is die 16e, tot die son sak, net kien, tot die son sak. En ja, ek het baie gelei onder hierdie meneer, hy het my in 2 dae 36 houwe gegee, wat ek my bouwe kon sit nie, en was altyd gespot gewees as die jood, en die myn wilde my by die skag afgooi as gevolg van my geloof. Maar ek wil graag hê, jy moet ook met ons deel asseblief, as jy ook sulke ervaring gehad het, dat ons daardeur versterk kan word. Die vraag is, wat beteken dit vir jou om Jesus te volg buitenkant die laar? Wat aspekte van geloofslewe in Jesus mag jy moontlik vir jou smaad en skande meebring van diegene om jou? Hier is een gedeelte wat ek met u wil deel, wat vir my so bemoedigend is. Wanneer ek deur hierdie tye gaan, en dit is Jesus se woorde self, wat hy sê in Johannes 15, vers 19 tot 21. As jylle van die wereld was, sou die wereld sy eiendom lief hê, maar omdat jylle nie van die wereld is nie, maar ek jylle uit die wereld uitverkies het, daarom haat die wereld jylle. Onthou die woord wat ek vir jylle gesê het, 'n dienskneg is nie groter as sy heer nie. As hulle my vervolg het, sal hulle jyl ook vervolg. As hulle my woord bewaar het, sal hulle jyl woord ook bewaar. Maar al hierdie dinge sal hulle aan julle doen terwille van my naam, omdat hulle hom nie geken het wat my gestuur het nie. Soos gewoonlik Vrydag gaan ons eers vinnig weer 'n kort oorsig oor hierdie week se les, en dit is ook wat ons dan nou vandag gaan doen.
So ons het gedoen les 13. Excuse. Van verlede Sabbat af 19 maart tot vandaag 25 maart. En ons het hierdie week gekyk na die broederliefde moet bly. Ons geheue tekst, soos ons reeds gesien het, is juist dit, is die opskrif. Excuse. Ey. Dis Hebreërs 13 vers 1. En sondig het vir ons gesê, laat, liefde wat omgee vir Godse kinders. Liefde wat omgee vir Godse kinders. En daar het ons gesê dat ons moet gasvry wees teenoor ons medegelowiges. Maar nie die medegelowiges nie, maar ook teenoor vreemdelinge. Soos het ons ook lees in Genesis 18 vers 2 tot 15, hierdie drie vreemde mans wat na Abraham en Sara toe gekom het. En toe was dit engele gewees en die Here. En dat ons ook gesê dat ons ons broers wat in die gevangenis is, moet ons gaan besoek. Al beteken dat ons die gevaar gaan loop om verwerp of vereensalwig te word met hierdie mense wat in die tronk is. Dat ons soos Moses sal wees wat gekies het om liever sleg behandeld te word saam met die volk van God as om die kortstondige genietinge van sonde te hê. En daar het ons gekyk na na maandag, geldgierigheid en seksuele onsedelikheid, en ons tekstvers daar was Hebreërs 13 vers 4 en 5 wat sê, laat die huwelik in alle opsigte eerbaar wees en die bed onbesmet, want God sal hoereders en egbrekers oordeel. Enige gedrag moet vry van geldgierigheid wees, wees tevrede met wat julle het, want hy het gesê, ek sal julle nooit begeef en julle nooit verlaat nie. So hierdie broederliefde wat moet bly, ons het gesê dat seksuele onsedelikheid en geldsug of inhaligheid 'n ernstige bedreiging inhou vir broederliefde. Ons het gesien, Hebreërs sê vir ons, ons moet die huweliksbande respekteer, ons moet die huweliksbed onbesmet hou, en ons moet ons onthou van oreerderij. En dan geldgierigheid, is 'n ewel waarvoor ons moet pas op, en ons moet besef, dat wat ons het, is waarmee die Here ons geseën het. En dan Dinsdag, excuse, onthou julle voorgangers of leiers, en ons het kyk na Hebreërs 13 vers 7 tot 17, en ek het nie alles gelees nie, kom ons kyk vers 7 tot vers 9, en dan vers 16 en 17, gedenk julle voorgangers wat die woord van God aan julle verkondig het, aanskou die uiteinde van hulle lewenswandel en volg hulle geloof na. Jesus Christus is gister en vandag dieselfde tot in ewigheid. Moenie rondgeslinger word deur allerhande en vreemde leringe nie, want dit is goed dat die hart versterk word deur genade, nie deur voedsel nie, waarvan die wat daarin wandel geen voordeel gehad het nie. En dan 16 en 17, vergeet die weldadigheid en mededeelsaamheid nie, want God het 'n welbehaag aan sulke offers. Wees gehoorsaam aan julle voorgangers en onderdanig, want hulle waak vir julle siele as diegene wat rekenskap moet gee, sodat hulle dit met blydskap kan doen en nie al sigtene nie, want dit is vir julle nie nuttig nie. So ons het gekyk na dat ons moet die leiers van die gemeente respekteer en gehoorsaam. Paulus verduidelik dat die Hebreërs moet dink aan hulle, dis nou die leiers die, wat hulle voorgegaan het, deur die voorbeeld van hulle lewenswandel en geloofsvertroue wat hulle in God gestel het. Wat hulle is die sielbewakers van die gemeente en hulle moet rekenskap gee aan God oor ons. Die kombinasie van die leiers se tederlike sorg en getrouheid, saam met die gehoorsaamheid en vertroue wat die gemeentelede in hulle stel, sal vreugde die gevolg hê, tot gevolg hê. En dan, Woensdag was, pas op vir allerhande vreemde leringe, Hebreërs 13 vers 9, moenie rondgeslinger word deur allerhande en vreemde leringe nie, want dit is goed dat die hart versterk word deur genade, nie deur voedsel nie, waarvan die wat daarin wandel geen voordeel gehad het nie. So ons het gesien dat daar soos nogal 'n verband is in hierdie valse leringe en voedsel, volgens Hebreërs 13 vers 9, maar baie mense gebruik om te sê, sien ons mag maar die varkie eet, ons gesien nee, dit gaan nie oor die onderskeid tussen rein en onrein voedsel nie. Waaroor het gegaan het is dat genade word nie deur hierdie voedseloffers verkry nie, of deur wat jy eet of nie eet nie. Genade kom slegs deur die volmaakte offer en priesterlike bediening
van Jesus Christus. En dan donderdag, gister het ons gekyk, gaan na Jesus, buitenkant die laar, Hebreërs 13 vers 10 tot 14, wat lees, ons het een altaar waar van die wat, na die, wat die tabernakel bedien, geen recht het om te eet nie, want die dieren waar van die bloed vir die sonde deur die hoëpriester in die heiligdom ingedra word, en hulle lichaam word buitenkant die laar verbrand, daarom het Jesus ook om die volk deur sy eie bloed te heilig buitenkant die poort geblei. Laat ons dan uitgaan om hom toe buitenkant die laar en sy sma te dra, want ons het hier geen blijvende stad nie, maar ons soek die toekomstige. So ons het gesien dat Jesus het gelei en hy is aan die buitenkant van Jerusalem, aan die buitenkant van die stad, is het die plek waar hy gelei is, waar hy verwerp is en hy tereggestel is, buitenkant die mure. En dit is ook wat vir ons gesê word, ons moet uitgaan na buiten die muur en ons moet Jesus volg, Jesus om die beginner van die volleinder van ons geloof. En wat ons het hier geen blijvende stad nie, maar ons soek die toekomstige, waarvan God self die ontwerper en bouwer is. En dan bring het ons by vrijdag. En vrijdag het, dit wil voorkom asof daar drie vrae is, maar iets baie meer is net drie vrae. Is ons van hierdie vrae wat vier vrae en een vraag is, soos vraag 3 het vier vrae, nou, vraag 1 het drie vrae, en vraag 2 het een vraag, en een voorstel, iets wat een mens moet doen. Maar hoe dit ook al sê, kom ons kyk naar die eerste vraag. En die eerste vraag is, ons christelike lewe word dikwels beskou as die persoonlike individuele verhouding tussen Jesus en die gelowige. Dit is echter maar één aspek van die christelike lewenswandel. En dan word die vraag gevra: waarom is het belangrijk om te besef dat God ons lei as een gemeente of kerkgroep, nie as individu nie, nie? So waarom is het belangrijk om te besef dat God ons lei as een gemeente of as een kerkgroep? Wel, die antwoord is in een lang woord net in die volgende vraag, en het is hierdie lang woord wat die zo is, verantwoordelikhede. Want as ek gaan besef dat God my lei as deel van een gemeente, deel van een kerkgroep, dan sal ek besef, maar ek het verantwoordelikhede teenoor hierdie gemeente, teenoor hierdie kerkgroep, net soos ek verantwoordelikhede het in die huis, bijvoorbeeld miskien om die vuilgoed uit te vat, of om die skorrelgoed te was, of om die stoep af te vee. Net so gaan ek dan besef, dit gaan nie net oor myself nie, maar ek is deel van 'n gemeenskap en ek het verantwoordelikhede teenoor hierdie gemeenskap. Die volgende vraag is dan, wat is my verantwoordelikhede teenoor die gemeente of die kerkgroep? En weer eens, die volgende vraag, stel het eintlik vir ons baie mooi wat die antwoord is, want die volgende vraag is, watter verwagtinge koester ek van die gemeente of die kerkgroep? En dis juist die antwoord. Wat is my verantwoordelikhede teenoor die gemeente of die kerkgroep? Dink 'n bietjie wat het is wat jy verlang van die kerkgroep, en dan weet jy, dit is precies wat jy vir die kerkgroep moet doen. So, wat is my verantwoordelikhede teenoor die gemeente of die leierskap? Watter verwagtinge koester ek van die gemeente of die kerkgroep? Daai verwagtinge, dit is jou verantwoordelikhede. Soos wat Jesus vir ons sê, Matteus 7 vers 12, alles wat julle dan wil hê dat mense aan julle moet doen, net so moet julle aan hulle ook doen, want dit is die wet en die profete. En sien, dit is baie maklik om te weet wat my verantwoordelikhede is in my kerk. Wat verwag ek met die kerk vir my doen? Dis wat my verantwoordelikhede is teenoor ander. Nou, vraag 2. Wat sou jy sê is die beste aanwysers dat daar stewige gemeentelike liefdesbande in die gemeente is? Wat sou jy sê is die beste aanwysers dat daar stewige gemeentelike liefdesbande in die gemeente is? Dan sê hulle, wees voorberei daarop om 'n lys hiervan op te stel in jou sabbatskoolles. Nou, ek gaan nou hierdie laaste gedeelte verander. Wees voorberei daarop, of bereid daarop, om 'n lys hiervan op te stel hier in ons kommentaar gedeelte hieronder. Ag, asseblief gesels met ons. Maar
Wat ek sal nou sal sê, so wat sal jy sê is die beste aanwysers dat daar stewige gemeentelike liefdesbande in die gemeente is? 'N Baie belangrike ding is as ons mekaar besoek. Want ons sien mekaar een keer een week wanneer ons by die kerk kom. En dan is dit maklik om te smaak, "Hi, goeiemôre, geseënde Sabbat, jy 'n goeie week gehad, dankie selfde vir jou, ag, jy moet 'n lekker dag hê, geseënde Sabbat verder," en dis die einde. Hoe kan een mens liefde kweek as daar sulke verhoudings is in die gesin? My dogters wat nou uit die huis uit is, en ons nie meer mekaar so baie sien nie, weet hy, ou voel dit, een mens wil by mekaar wees, om die bande sterk te, wat reeds sterk is, sterk te hou, en dieselfde in ons gemeentegesin, ons gemeentefamilie, ons moet by mekaar uitkom, julle ouens, ons moet mekaar besoek, dit moet nie net sabbatsluiting, sabbatochend, sabbataand, en woensdagaand wees nie, ons moet regtig met mekaar uitkom en saam kuier, mekaar leer ken. Dan kan ons vir mekaar bid, dan kan ons vir mekaar instaan, ons kan mekaar ondersteun, ons kan sien met mekaar deel, wat is ons tekortkominge, wat is ons gebedsversoeke. En so kan ons regtig familie word. Daar is soveel keer wat daar miskien iemand is, kom ons sê, ou tannie wat lanklaas by die kerk was, wie het daar gaan besoek? Maar is die werk en die ou hoofouderling se werk. Die hoofouderling en die predikant, hulle moet dit doen, dis hulle werk. Nee, dis jou suster mos, is mos jou broer, as jou familielid, jou broer of jou suster in dieselfde dorp bly as jy, en jy hoor het iewerslik niks van hulle nie, dan gaan jy mos nou wel uitvind wat gaan met my broer en my suster, hy, okay, ek hoor niks van jou nie, en hierdie is ook ons broers en susters, ook in bloed, maar net die bloed van Christus, amen. Kom ons gaan aan na die volgende vraag toe, vraag 3, wat behels ware broederliefde? Hoe sien sulke broederliefde daarna uit? Met ander woorde, wat is die kenmerke, die oorsake en die gevolge van ware broederliefde? Hoe sou jy dit onderskei van valse broederliefde? En ek reken, dit is ook seker maar iets wat daar buite is, valse broederliefde. Maar die ding wat my bekommerd is, een broederliefde wat nie uitgeleef kan word, want ons leer mekaar nie ken nie, ons ken mekaar net by die kerk, nie, het moet nie so wees nie, die Nieuwe Testamentiese kerk, dit sê dat dag na dag, van huis tot huis gegaan, en saam brood gebreek, en voor dit nie so gaan gebeur nie, broers en sisters, gaan die einde nie kom nie, ons moet terugkeer, na die, toe die Heilige Gees uitgestort was, in die vroeë reëns, ons moet terugkeer na dit toe, en die Here sal ons dan seën met die Heilige Gees, en ons sal die werk klaarmaak, as daar liefde onder julle is, sal hulle weet, dat julle my disippels is, so hoe gaan die Here die wereld na ons toe bring, as daar nie liefde onder ons is nie, ek sê nie daar is ons konflik tussen ons, die hele tyd nie, wat ek sê is, dan moet rarig broederliefde onder mekaar wees, en dit gaan nie gebeur as ons mekaar nie ken nie, in die eerste plek, so, ja, weer terug toe kom by hierdie vraag, ek wil u vraag dat u asseblief saam met my sal gesels, want hierdie het baie te doen met opinie, en ek wil graag hoor wat u opinie is in saak hierdie vraag, ek gaan weer vraag 3 vir ons lees. Wat behels ware broederliefde? Hoe sien sulke broederliefde daarna uit? Met ander woorde, wat is kenmerke? Die oorsake en gevolge van ware broederliefde. Hoe sou jy dit onderskei van valse broederliefde? Asseblief, gesels met ons. Hier is ons dan nou een gedeelte wat ek graag met julle wil lees, om hierdie kwartaal se les en die boodskap wat vir ons gegee is, om dit saam te vat. Dink ek jy, daar is regtig veel beter as Filippense 2 vanaf vers 1 nie. En ek wil dit graag saam met julle lees. As daar dan enige troos in Christus is, as daar enige vertroosting van die liefde, as daar enige gemeenskap van die Gees, as daar enige innige teederheid en ontferming is, maak dan my blydskap volkome, deur eensgesind te wees en dieselfde liefde te hê, een van siel, een van sin. Moenie iets doen uit selfsug
of uit hulle eer nie. Maar in nederigheid moet die een die ander hoor ag as homself. Julle moet nie elkeen aan sy eie belange omsien nie, maar elkeen ook na die ander sin. Want hierdie gesindheid moet in julle wees, wat ook in Christus Jesus was. Hy, wat in die gestalte van God was, het het geen roof geag om aan God gelijk te wees nie, maar het homself ontledig deur die gestalte van 'n dienskneg aan te neem en aan mense gelijk te word. En in gedaante gevind as 'n mens, het hy homself verneder deur gehoorsaam te word tot die dood toe, ja, die dood van die kruis. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie, baie dankie, dat ons hierdie kwartaal, hierdie lesie, Hemelse Vader, dat ons weer eens kon sien, dat ons aanbid een wonderbaarlike God. Hemelse Vader, U wee is so ver bo ons wee. U wee is so wonderbaar. Die plan van verlossing, Vader, is so volmaak. En Here, daarom word ons harte aangeraak, deur U groot liefde vir ons. U mag, U wysheid, U insig. Here, die feit dat U elkeen van ons so goed ken. En Here, dat U alles opgegee het. Ten spyte van die feit dat U weet, Here, hoe boos my hart is, dat U alles opgegee het vir my. Ag Vader, ek wil U loof en prys. En die dankie sê Vader dat U U grootste geskenk gegee het vir my. En Heer Jesus, dat U bereid was om die dood in my plek te sterf. Vader, dat U Jesus uit die graf het opgewek het. En Heere, dat U opgevaar het en aan die regterhand van God sit en nou intree vir my, as my hoëpriester, vir ewig, dat ek met vrymoedigheid na U troon toe kan kom, Vader, wetende dat my Heere, my broer, vir my intree. Heer Jesus, ons is moeg vir hierdie siek wêreld. En Heere, ons is dankbaar dat U vir ons intree. Maar het raak tyd, Heere, dat U asseblief die priesterskleed uittrek en die koningskleed aantrek en ons kom haal. Heere, daar is nog mense wat gered moet word, ons weet, maar U gebruik ons om by hulle uit te kom. Help ons, Heere, dat ons werklik 'n lig sal wees, dat mense sal sien, ons is U disippels, dat daar liefde onder ons sal wees, dat ons daar liefde ook sal deur aan ander mense, wat so honger is vir U liefde, en het nie eens weet nie. Asseblief Vader, help ons Here, om die werk hier klaar te maak, so dat ons kan huis toe gaan. Baie dankie Here vir U groot liefde en U genade, wat hierdie kwartaal en elke dag ons uitgestort het. Wees asseblief met ons, dier die res, van hierdie nuwe kwartaal, seën ons Here asseblief, soos U ons gesien het hierdie kwartaal. Wees met elkeen vir vandag, en dankie Vader, dat ons hierdie geleentheid gehad het, om hierdie kwartaal, elke keer saam, elke oggend die les saam te studeer. Dankie Vader, in Jesus se naam. Amen. Daar sê baie dankie, dat julle saam ons ingeskakel het, vir vandag en vir hierdie kwartaal. Ek wil graag met julle, hierdie deel, as vooruitsig. Dit is ons nuwe kwartaal se les. Genesis, die boek van die begin. En dit gaan wees vir April, Mei en Junie. En ons eerste les is die skepping vir 26 Maart tot 1 April. En die geheeteks is Genesis 1 vers 1. In die begin het God die hemel en die aarde geskape. En ek is regtig opgewonde om te kyk na Genesis, die boek van die begin. Dit klink wonderlik, klink dit nie, ek hoop jy is net so opgewonde soos ek. Baie dankie dat julle sal ons ingeskakel, ek sien ons het 4 kykers op Facebook, Benita Young, Fred Kuter, Liefie Keen, allemaal van julle sê, goeiemorgen, Liefie sê, my stem echo baie, so ek miskien die klank afval, maar dit is seker nou te laat. Dan gaan het miskien bykie beter wees, dan sal my stem nie so echo nie, dan skies daarvoor jylle, hy doen het nie gewoonlik nie, maar goeiemorgen, baie dankie dat jylle sal ons ingeskakel het, kom ons kyk gauw op, ons het een kyker,
hier so op YouTube, maar daar was 4 views geweest, so daar was heel waarschijnlijk meer mensen. Baie dankie dat julle so ook saam ons daar aangeskakel het, en ek hoop julle is net so opgewonden soos ek vir hierdie nieuwe kwartaal se les. En ek glo die Here gaan ons seën soos ons geseën het in hierdie kwartaal wat ons gehad het. Baie dankie weer eens vir elkeen se ondersteuning, elkeen se gebed. Dit word regtig opreg gewaardeer. En mag elkeen van julle tot ons mekaar weer sien. Mag julle 'n geseënde dag hê.